Spreuke 26 vers 2. Soos volkies wat verby vlieg en nie gaan sit nie, so gaan een vervloeking by jou verby, as jy dit nie verdien nie. In ou Israel was daar een getrouheidsritueel. Indien een man sy vrou verdink het dat sy hom sou verneek, het hy na die priester toe gegaan en dan het die priester een konkoksie aangemaak wat soos water lyk en dan daar oor een vervloeking gespreek. Die vrou is dan na die priester toe gebring en sy het die konkoksie gedrink. Indien dit sou gebeur dat hierdie vervloeking waar sou word, was dit 'n teken daarvan gewees dat die vrou wel skuldig was. Indien daar niks van sou gekom het nie, is dit die teken dat die vrou onskuldig was en dan mag haar man haar nooit weer van so iets beskuldig het nie. Hier is maar net een voorbeeld van hoe hierdie spreek in die lewe van Israel dat werklike betekenis gehad het en hoe diep die geloof gegrond was en gewortel was, dat indien jy niks verkeerd gedoen het nie, daar geen spreek, geen vloek, geen bose mag invloed oor jou lewe kon uitgeoefen het nie. Wanneer ons praat oor die spreek van vloeke en seën, dan moet ons ook net erkenning gee aan die wêreldbeeld. Vandag stel mense die moderne wêreldbeeld gelyk aan die wetenskaplike wêreldbeeld of aan die naturalistiese wêreldbeeld wat alle buitengewone menslike ervarings misken. Hulle ontken die bonatuurlike, ontken die bestaan van 'n bose, hulle ontken selfs die bestaan van God. En dan kry mens baie die idee dat mense sê maar die moderne mens kan nie glo in hierdie tipe bose spreke of geestesdrywery nie. Dit is net nie deel van die moderne mense denk en leef wêreld nie. Die vraag wat egter gevra moet word is of die wetenskaplike wêreldbeeld aan die volle spektrum van menslike ervarings erkenning kan gee. Is daar nie dalk ook menslike ervarings wat nie waargeneem kan word nie, nie beskryf kan word nie en nie gereproduseer kan word in die wetenskaplike sin van die woord nie? Verseker is daar menslike ervarings wat die wetenskap nie kan beskryf nie, en dan moet ons sê, daar is 'n wêreld buiten die wetenskap wat nog steeds 'n werklikheid is dikwels in mense se lewens. Dit is waarom daar dan van die okkulte gepraat word, want dit verwys juist na hierdie werklikheid buite die wetenskaplike of normaal waarneembare lewe. Ons moet ook kennis neem dat Christus erns gemaak het met hierdie wêreld. Hy self leer ons bid, verlos ons van die bose. En dan sien ons dat in die Bybel is daar meer as 600 verskillende verse wat verwys na seën en amper die helfte daarvan wat verwys na vervloeking. En wanneer daar van seën en vervloeking gepraat word, dan word daar gepraat van 'n bonatuurlike werking in die geval van die seën wat dan 'n mens nader aan die wil van God bring, of in die geval van versoeking wat mens verder van die wil van God bring. Dit is ook Paulus wat in Efesiërs 6 skryf en dan sê hy, weet jy, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar ons stryd is teen bose geeste in die lig, waar daar in die Bybel 'n baie duidelike erkenning is van die bonatuurlike wêreld. Wat behoort 'n Christen se perspektief dan op hierdie lewenswerklikheid en geloofswerklikheid te wees? Die perspektief wat verantwoordelik is om hierdie werklikheid in ag te neem, is 'n perspektief vanuit die oorwinning van Christus. In die apostoliese geloofsbelijdenis lees ons dat Christus, of bely ons dat Christus ter helle neergedaal het. In hierdie ter helle neerdaal beteken dit dat Christus sy oorwinning oor die bose daar gaan aankondig het, die werklikheid van sy kruisdood wat die oorwinning oor die Satan en sy magte het daar bekend gemaak het, en dat jy en ek in daardie oorwinning deel. Selfs in Christus se lewe het sy gesag oor die bose al duidelik gewys, en moet ons enige
sinspeling daarop dat daar een evenwichtige strijd tussen goed en kwaad, tussen Christus en die boze is, ten sterkste afwijs. Want in elke geval wat ons lees, was Christus volkomen in beheer en behoor die oorwinning van Christus en door sy kruisdood deel ek en jy in die oorwinning van Christus. Dit beteken, ons is vrygemaak van die werking van die bose. Ons is vrygemaak van die effect wat die bose op ons het en ons hoef in geen vorm van bijgeloof meer te glo nie. Ons het nie nodig om een spiritus te gaan opsoek nie. Ons het nie nodig om handpalms te lees nie. Ons het nie nodig om enigszins betrokken te raak by daar die andere kultiese werking nie, want ons het God en sy oorwinning. Verder bied die kruis vir ons beskerming aan. Die Satan het nie vry mag om het gelowiges te maak soos hy wil nie. Trouwens, ons lees dat in die Ou Testament al, is daar een grens getrek vir die mag wat die Satan het. En daarom, omdat ons onder die beskerming van Christus leef, daarom gebruik ons die woord die bloed van Christus, want in die kruis het hy die oorwinning bereik, omdat ons onder die beskerming leef, het die bose geen greep, of op jou gedagte lewe, of op jou hart, of op die uitkomste in jou lewe nie. Verder moet die gelowige altyd onthou, leef gelowiges met die Heilige Gees in hulle binnenkant saam, en daarom is die Heilige Gees ons groot versekering dat daar geen plek vir die bose in die lewe van gelowiges is nie. Dit is wel so, dat gelowiges van tyd tot tyd geteister kan word of bewus kan raak en dan word daar gepraat van 'n geestelike oorlog. Paulus skryf in Efesiërs 6 en dan gee hy vir ons die weerbaarheid wat daar vir gelowiges is. En die weerbaarheid is in die eerste plek die erkenning waaroor die gelowiges se eerste stryd gaan. Dit is 'n stryd teen die bose, dis nie 'n stryd teen vlees en bloed nie. En dan sê hy, het die gelowige 6 dinge wat in sy binnenkant vas moet staan. Die eerste is die waarheid. Die waarheid van wat besig is om te gebeur, die waarheid van die gelowige se lewe en die waarheid van die kruis. Dit is die kruis wat die oorwinning gee en dit is die waarheid waaraan die gelowige vashou. Gelowiges moet altyd versigtig wees, want onthou, die Satan en die werking van die Satan is die leuen en daarom kom die leuen, word die leuen deel van die gelowige se lewe deur iets soos dwaalleer, deur iets soos die verdraaiing van die evangelie of deur iets soos bygeloof en so word die bose werking in die lewe van die gelowige ingedra. Dan is daar geregtigheid, dat daar vryspraak was, dat daar volkome vergifnis is. Wanneer ons geregtigheid laat gaan, dan staan ons nog onder ons eie sonde. En is hier waar die duivel reg kry om vertwyfeling en bygeloof deel van die gelowiges lewe te maak. Wanneer jy jou geregtigheid laat gaan, dan dink jy dat daar vir jou sondes nog die volkome vergifnis is nie. Dan dink jy dat die Satan nog houvas op jou kan hê en so verruil jy die waarheid vir die leuen en probeer jy op 'n eie manier self geregtigheid soek en dit is net daar waar die leuen van die Satan 'n vashou plek in jou hart kry. En dan word jou lewe oopgemaak vir okkultiese teistering. Een van die kenmerke van wanneer die Satan besig is om te werk, dat hy altyd verdeeldheid is. Daarom behoort ons verbaas te wees dat wanneer die Heilige Gees in die mense lewe werk, vrede die gevolg is nie. Dat jy nie net vrede sal beleef nie, maar dat jy ook in vrede sal leef en vrede sal maak waar jy gaan. Nie net sommer die wêreldse vrede nie, maar die vrede van God. En daardie vrede het te maak met hoe die Here dinge in jou lewe laat uitwerk. Dis daardie shalom vrede, daardie seën vrede, waar God se bonatuurlike werking ook in jou lewe sigbaar word. Natuurlik is geloof kosbaar. Geloof is die manier waarop ons die geloofswaarhede eet. Eet is die gedagte van, dit word deel van ons. Eet is die gedagte van, ons leef daaruit. Eet is die gedagte van,
ons het 'n verwagting dat God hierin werkzaam is. Jou verlossing aan die kruis, die oorwinning van Christus is seker. Jy kan daaraan vasthou. Laastens, werk die Gees deur die woord. Hoe wonderlik is dit nie hier gestel in Efesiërs 6 nie. Gelowiges moet altyd versigtig wees wanneer hulle geloofslewe 'n neiging toon om al hoe minder Bybel te lees, al hoe minder te bid, al hoe meer omgang daarmee te hê. Want as jy nie deur die Bybel gevoed word nie, wat voed dan jou lewe? Die Bybel deur die Gees is die woord waardeur gelowiges aan Christus verbind bly en die oorwinning van Christus werklikheid in jou lewe word. Wat is die werklikheid van jou lewe? 'N Christus veg teen die wêreld. 'N Christus het 'n Christen het 'n stryd teen homself en sy eie sonde en sy eie negatiewe gedrag en 'n Christen het ook 'n stryd teen die bose. Wat is die waarheid van die woord? Die waarheid van die woord is dat in die naam van Jesus is daar vir jou oorwinning oor die wêreld, is daar vir jou oorwinning oor die bose, is daar vir jou oorwinning. Leef die oorwinningslewe. Amen.